Goeiedag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die Groot Strijd. Ons is hierdie week by les 8 met die titel Lig uit die Heiligdom. Ons geheteks is in Hebreërs 8 vers 1 en 2. Die hoofsaak nou van wat ons gesê het is dit Ons het so 'n hoë priester wat gaan sit het aan die regterhand van die troon van die Majesteit in die hemele. Hy bedien haar van die heilige dinge en van die ware tabernakel wat die Here opgerig het en nie mense nie. Dit is in Hebreërs 8 vers 1 en 2. Kom ons bid saam. Dankie Hemelse Vader vir nog 'n lesstudie wat ons in U naam kan doen. Ek vra dat U hierdie les op ons harte sal skryf en ons sal help om hom te bestudeer bedre het in Jesus naam. Amen. Ons is by Woensdag die 22ste Mei. Die goeie nuus oor die Allerheiligste. Kom ons lees Hebreërs 4 vers 14 tot 16. Terwyl ons dan 'n groot hoëpriester het wat deur die hemele deurgegaan het, naamlik Jesus, die seun van God. Laat ons die belydenis vashou want ons het nie 'n hoëpriester wat nie met ons swakhede midde, middelye kan hê nie maar een wat in alle opsigte versoek is net soos ons maar sonder sonde laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van die genade gaan sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind om die regte tyd gehelp te word Hebreërs 10 vers 19 tot 22 lees terwyl ons dan broeders vrymoedigheid het om in die heiligdom in te gaan deur die bloed van Jesus op die nuwe en lewende weg wat hy vir ons ingewy het deur die voorhangsel heen dit is sy vlees en ons 'n groot priester oor die huis van God het laat ons toetree met 'n waaragtige hart in volle geloofsversekerheid die harte deur besprenkeling gereinig van 'n slegte gewete in die liggaam gewas met rein water. Paulus moedig ons aan om vas te hou aan ons belydenis en met vrymoedigheid na die troon van genade te gaan. Fokus onwankelbaar op Jesus, ons groot Hoëpriester. In Jesus het ons alles wat ons nodig het en kan ons deur geloof die heiligdom in die hemel binnegaan deur die nuwe weg wat hy vir ons ingewy het. In die voorhof sien ons die bloed op die horings van die brandofferaltaar en ook op die goue horings van die reukaltaar, as ook op die gordyn voor die versondaksel. Jesus se bloed berei die weg vir ons, wat ons hoop gee omdat vergifnis en uitwissing van sonde ons met God kan verenig. God se genade en geregtigheid is beide oneindig. Geregtigheid vereis dat Jesus ons sondes vergewe en uitwis. Openbaring 11 vers 19 lees: En die tempel van God het in die hemel oopgegaan en sy verbondsark is in sy tempel gesien en daar was weer ligte en stemme en dondersla en aardbewing en groot haal En die allerheiligste plek ontdek ons die wet van God in die ark van die verbond. God se regtogtigheid en genade word hier geopenbaar. Geen aardse mag kan God se wet verander nie. Volgens Hebreërs 8:10 wat lees: "Want dit is die verbond wat ek na die dae sal sluit met die huis van Israel," spreek die Here, "Ek sal my wette in hulle verstand gee en dit op hulle harte skrywe." en ek sal vir hulle 'n god wees en hulle sal vir my 'n volk wees volgens Hebreërs 8:10 sal god sy wette in ons verstand gee en op ons harte skrywe en ons sal sy volk wees deur geloof vind ons vergifnis vir ons sondes en krag om 'n gehoorsaame lewe te lei jesus red ons volkome van die straf en die mag van sonde 'n vraag ter nagedagte. Waarom is Jesus se middelaarswerk sulke ongelooflike goeie nuus? Wanneer ons voor die wet van die standaard vir geregtigheid is, te staan kom, watter hoop het ons sonder die evangelie, sonder die blye boodskap? Kom ons bid saam. Dankie, dierbare Vader, dat ons 'n middelaar het. Dankie vir wat Jesus aan die kruis gedoen het vir ons. Dankie Jesus vir alles wat U vir ons doen, dat U ons middelaar is en dat U vir ons intree. Liewe Here, ek vra dat ons dit nie sal vergeet nie, dat ons nie vergeet vir wat U vir ons doen en gedoen het nie. Ek vra dat ons ons ook kan toewy aan U en dat ons oral waar ons gaan, U sal raak sien en 'n lig sal wees vir U. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Tot volgende keer. God se rykeseën.